Nagbrink was wel dan 'n merkwaardige vrou. 'n Mens met 'n sagte gees, 'n passie vir die weer en 'n hart wat lig gebring het waar sy ook al gegaan het. Kom ons dank die Here vir 'n mens, 'n dogter, 'n vrou, 'n suster, 'n vriendin, 'n sielsgenoot, 'n kollega, Anika. So om my voorreg is om ons te lees in Psalm 19. Sy het gedoen wat sy kon, met al die uitdagings op haar kort lewenspad. Sommige sou selfs redeneer sy het meer gedoen as wat moontlik was. Sy was tot op die einde presies die Anika wat julle onthou. Dis nie 'n TV-beeld of 'n TV-weergawe van haar nie. Dis nie pretensie nie. Sy was regtig so. Sy het ja die skerm, die ateljee, die huise en die harte van kykers opgehelder en warmte gebring. Al was die weerberig vol onweerswolke en donderstorms waarvoor julle weet sy baie lief was. En dit gaan ons verseker mis. Julle kan trots wees. Sy was 'n besonderse mens. Sy het haar passie en haar Godgegewe roeping uitgeleef.